Beter Besluite, dag 2 van 7. Besluit om vandag in geloof te spreek, nie in vrees nie. Wat jy sê vorm wat jy sien. Kies vandag om geloof te sien en nie meer vrees nie. 2 Korintiërs 4 vers 13 sê, ek het geglo, daarom het ek gespreek. Sien, woorde is so saad. En wanneer ek die regte saad in my lewe saai en die woorde van God in my lewe kry, dan begin ek die regte lewe te maai. As my gedagtes en my lewe en my gees nie vol is van God se woorde nie, dan kom die vyand en hy plant vrees, twyfel en negatiewe gedagtes en baie keer oorredenasie in jou hart sodat jy nie 'n besluit kan neem nie. Maar wanneer jy God se woord in jou hart sit, kan jy beter besluite neem. Geloof praat voordat jy sien. Jy sê ek wil eers sien voor ek die besluit neem. Geloof sê ek glo, daarom neem ek die besluit vandag. Vervang al jou negatiewe woorde met Bybelwaarhede en begin deur om te sê God is vandag met my. Vader, ek dank U dat ek kan begin spreek die woorde wat U vir my sê om te doen. Ek vra dit, Here, in Jesus naam. Amen and God bless.